Hartlike goeie môre aan elke liewe persoon wat saam met my 'n pad stap, wat my ken. Ek groet julle vanmôre op hierdie Erfenisdag 2020, 24 September 2020. En weet julle wat, dis vandag Erfenisdag. En daar word baie op my hart gelê en ek voel ek wil so 'n paar gedagtes met julle almal deel. Ons weet dat dit vandag 'n publieke vakansiedag is en Da's baie om om, om fees te vier of so sê baie mense, is eintlik maar half soos 'n braai dag. Mense kom by mekaar, families en vriende kom by mekaar. Maar daar's so 'n paar dinge wat vandag op my hart gelê word en ek wil vandag vir julle sê dat ek verskil van baie baie mense. Laat daar nie so baie is om oor te vier as wat mense sê en dink nie. Ek dink as ons kyk na die politieke klimaat in ons land, El daar is baie om oor te vier, daar's soveel verdeeldheid, soveel slegte leiers, ons het nie leierskap in hierdie land nie. En almal praat van jou mense, my mense, ons mense en op die waarheid te sê, as ons vandag kyk na onsself, dan't daar baie baie verdeeldheid en ongemak tussen mekaar onder alle kulture binne Suid-Afrika as ons ook kyk vandag ons vier erfenisdag. En ons moet regtig vandag baie keer 'n bietjie uh uh oop kaarte speel. 'n Bietjie kyk wat rondom ons aangaan of daar nou regtig soveel is om te vier. En ek wil vir jou sê voordat ek my braaivleis vier aan die brandvol steek, is daar 'n paar goeder wat ek met jou wil deel en dan sal ek maar die keuse maak of daar redes is vir my om te vier. En verstaan my punt baie baie mooi. Ek is 'n baie baie groot Christen en ek ken en ek dien 'n lewendige almagtige allerheilige alomteenwoordige God. Ek ken God, ek het 'n verhouding met hom, ek praat met hom, ek werk vir hom, ek lewe in hom en hy lewe in my. Hy is in my omme, hy is oral, ek kan nie, maar ek weet My vader kan en ek het deur my oë al van die grootste wonderwerke beleef hier bytekant en natuurlik ja deur die Heilige Gees as jy gelei word deur die stem van die Heilige Gees dan weet jy ook wat die dag van môre bring en jy vertrou natuurlik in volle geloof loop jy die pad saam met die Here laat God bly hom beheer. Maar weet julle wat op die einde van die dag moet 'n ou na jouself kyk en vir jou vra lewe jy in realiteit as jy As jy kyk na die wêreld om ons, as ons kyk na ons ons omstandighede in Suid-Afrika, moet jy baie keer vir jouself vra, maar weet jy wat, as jou oë oop, as jou ore oop, sien jy wat ander mense sien? Wat beleef jy buite kan? Wat is die realiteit om jou? En dis hoekom ek so 'n paar gedagtes met almal wil deel. En dan wil ek vir jou vra vandag, maak nie saak watter kultuurgroep is nie, maak nie saak watter kleurevel jy is of watter taal jy praat, Afrikaans, Engels, of no Soto, Zulu nie. Maar kyk na jouself, dan kyk jy vandag vir jouself of daar iets is om te vier. En ehm um, iets is om bly oor te wees. Ek wil vandag vir julle sê, ek kyk so gister, eergister kyk ek na 'n nuusberig op televisie wat my oë opgevang het toe ek in die huis inkom. En weet jy wat? Ek kyk na ons reviere. Nou ek bly in die Centurion Pretoria area en ek kan vandag vir julle sê daar's baie klein reviere wat jy oor ry wat jy absoluut skokkend is wat jy Awesomeloos kyk en jy kan nie verstaan hoe riviere lyk hoe mense bottels en papiere en vulles en allerlei goed in jou in die water ingooi nou ja ons het ons ons vier vandag erfenisdag en ons weet as ons kyk na ons natuurlike bronne vir al die pragtige riviere en damme wat ons in hierdie land het ook wat die nuwe regering oorgevat het in 1994 Dan moet hulle 'n bietjie kyk na die uitdagings en ons kyk waar ons sit in realiteit as ons na kyk na al ons ons riviere en ons damme. En weet julle wat, my oë gister val dit op televisie. Ehm um, hoe die Vaalrivier lyk like en en die groot probleme wat in die Vaalrivier uh, wat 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 die, die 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 probleme wat die wat wat ons in die gesig staar en wat ook die mense wat rondom die Vaalrivier lewe en bly die die agterlike omstandighede waarna hulle vasgevang is. Val my oog op toe ek in die, in die, in my in my perseel en my huis kom en weet jy wat dit was vir my skokkend om te sien hoe rommel en papiere en bottels in die riviere inspoel en die, die ergste van alles hoe twolle papier en on ontlasting en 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 hoe kan ek sê die uh, sanitêre doeke en en, en ontlasting in ontlasting en urine binne ons riviere inspoel Dis absoluut skokkend om te dink dat As jy kyk hoeveel hoeveel finansies, hoeveel hoe word geld gewan bestee en al die korrupsie wat rot om dit gaan in die die hoeveel dorpe, hoeveel stede sien ons elke maande, daar het ons nou die dag gesien hoe lyk like Stannerdon, daar het ons nou die dag sien hoe lyk like Queenstown, hoe daai dorpe en stede bestuur word. Jy weet dis mense wat hierdie groot groot massiewe salarisse verdien. Hulle ry die mooiste karre, hulle koop die beste klere en die beste juwele en hulle alles gaan net weeldig met hulle terwyl hulle groot salarisse kry en totaal en al nie hulle werk doen nie. Hulle is ongekwalifiseer en die beste van alles, die liefde van die natuur en die werk wat hulle doen is nie binne hulle hart nie. Dis absoluut skokkend en skande om te sien hoe lyk ons refuide. Dat so ek vandag vir julle sê daar's twee elemente waarvan jy Jy moet kyk natuurlike elemente wat God vir ons gegee het en die eerste element wat wat brood nodig is en mense bestaan en in jou lewe se bestaan jou man, jou vrou, jou kinders se bestaan ook vir die geslagte na ons. Is daar twee baie baie ernstige, hoe kan ek sê elemente wat God vir ons gee wat jy altyd na kyk wat baie baie belangrik is en dit is jou water. Jy kyk na water, jy kyk omdat dit 'n lewensmiddel is. Dit is dit is 'n reg om op skoon water te kan om, kan staan maak. Ons bad daar in, ons drink water daarin. Daar word produksie gedoen met water. Daar word in die landbou word daar water gebruik om om kos mee na te gooi en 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 vir dure kos te gee. Weet jy wat, dit is absoluut skokkend. As jy sien hoe lyk like ons natuurbronne, hoe lyk like ons water, hoe mense allerhande ontlasting en urine en rommel en toiletpapier en bottels en vout goed binne ons water laat inspoel. Dan dink jy vir jouself, weet jy wat, kan die liefde van God in so mense hart is? Kan dit Kan dit vandag vir my 'n rede gee om my vuur aan te steek? Nee. Nee, ek gee nie om watter kleur jou vel is nie, of jy wit, bruin of swart is, man, vrou of kind, of jy vandag Afrikaans, Engels, Nsootho, Zulu praat. Jy kan absoluut jy kan absoluut gewolg wees. Da's geen rede om 'n braai vleis vuur aan te steek as jy gekyk het wat in die vaare vuur aangaan nie. Jy moet sien hoe lê die dooie visse daar, die natuurelemente, die die voeltjies, hoe hoe dryf hy gemors die ontlasting bo op die water rond. Weet jy wat? Daar's geen respek vir vir jou medemens. Die mense wat wat eiendomme het langs daai wat belastings betaal wat wat eiendomme het langs daai rivier wat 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 vakansiegangers kom wat naweke mense ontvang moet hulle in sulke gemors vaskyk en dan dink jy vir jouself weet jy wat weet jy wat die wat is die wat is die grootste skok van alles word dit daar weer 'n verkiesing kom of dit nou provinsiaal is en of dit nasionaal, gaan stem die mense net outomaties weer vir so korrupte agterbakse skynheilige regering, mense wat geen liefde vir natuurlike bronne het nie. So ek wil vandag vir julle sê as jy begin in jou eie water ontlas En, ont, en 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 irineer en jy begin bottels en plastiek en vroue sanitêre doeke en allerlei gemors en toiletpapier in jou water instort waarmee jy moet bad waarmee jy moet uh, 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 kos nat gooi uh, jou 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 produkte nat gooi jou, jou diere kos gee dit is wat jy moet drink as jy begin in jou eie water ontlas het jy dit verloor. Nou jy al jy miskien nie in 1996 19, 19 in nie. Maar ek gaan vir jou eventueel gaan hy vir jou inhaal en daar gaan tye kom wat jy met Johan in jou hare gaan sit en outomaties is dit altyd skokkend hoe wil die skuld vir ander mense gee behalwe vir hulle self. Dis absoluut skokkend om te dink dat mense 'n plek sou kan besteen. Nou dis die een element is jou water. Die ander element wat absoluut skokkend is, wat aangeval word is jou kosmandjie. Kyk as jy kyk na jou kosmandjie, dit is nou wanneer jy kyk na die boer of hy nou witpiempers of swatte of Afrikaans-Engels, Nootsooto of Zulu praat. As jy begin met jou kosmandjie sukkel, het jy groot moeilikheid dan jy verstaan jy, dan dan jy nog nie hongersnood in jou lewe ervaar en beleef nie as jy net kyk na die mense wat jou versorg en wat kos in die grond sit en wat God die wysheid en die kennis en die seën oor hulle het om kos te voorsien vir 'n volk en 'n nasie nie as jy daai mense blaatant jou rug op hulle draai nie hulle Hoop kreet te hoor. Hulle beware beskerm nie. Nie luister wat hulle vir jou sê as jy as jy daai mense uit te land uitjaag of hulle bespot of vervloek of met allerlei wreke en haat en leens en onvergeensindheid oor oor hulle uitspoeg en allerlei leens praat en ander mense ophits om hulle dood te maak om hulle uit die land uit te verjaag. Wel ek vandag vir jou sê, dit is een element, een een bron wat jou op die einde van die dag verjaag en uitjaag en jy kan jy die dag wanneer jy met jou hare tussen die hande sit, dan sit jy met bloed op jou hande want daar is nie kos en 'n land is om vir mense te voorsien en te versorg nie. Ja, ons kan net rol weg. As jy net nie net hier oor kan die grens kry, kan jy kyk hoe lyk dit wanneer mense dink hulle is slim. Vertel jy wanneer mense god se geseëndes wat die Here nie almal van ons kan boere wees nie, almal van ons kan kan plase besit en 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 kos produseer vir 'n volk en 'n nasie. Die dag wanneer jy op daai mense trap, ek gee nou of hy witbrein of swart is nie, want ek vandag vir julle sê, jy het groot moeilikheid. Jy het absoluut groot moeilikheid en ja, op outomaties op die einde van die dag die, Daarso baie leerstellings wat nog kom daaroor, nog baie wysheid wat op die tafel gaan sit wat dit wat dit aanbetref. Maar ek kan vandag vir julle sê, daar daar's nie 'n rede vir my om die vure aan te steek as ek kyk na daai twee elemente nie. Ons water en dan natuurlik as ons kyk na wat in ons kosmandjie aangaan. Hoe word ons mense wat kos voorsien vir hierdie land behandel nie? En maakie saak watte kleur sy vel is nie. Jy weet wat? gaan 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 weet jy wat, vir 3 dae moenie eet nie. Kan jy dit kan eet vir 3 dae net niks hê, gaan voel jy hoe voel hongersnood. Dan besluit jy of jy mense, ek gee nie om watte kleer sy vel is nie, van plase af wil jaag, hulle wil vermoor of nie na hulle luister as hulle na jou toe kom en sê, weet jy, ons sit met 'n probleem nie. En dit wat ek vandag vir jou sê, as ons kyk na die water, daar word geen onderhoud gedoen nie vir jare, vir jare word daar geen onderhoud gedoen nie. Dis alles as ons kyk na ons riviere, ons damme, na die elemente wat oorgevat is daai tyd. Hulle Ons huidige regering het al daai goeders oorgevat in 'n goe, goeie werkende toestand en dit is alles alles daar's nie onderhoud gedoen nie. Hoekom wat hulle vat groot massiewe salarisse, daar's korrupsie betrokke en natuurlik die disrespek wat daar is vir natuurlewe. So ja, ek wil vandag vir sê as ek net kyk na ons waterbron, as ek kyk wat in die Vaalrivier aangaan, daar's nog baie ander plekke wat ons hier kan noem. Dit is 'n absolute skande dan dan dan, dan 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 druk dit vandag op my hart om nie my vuur aan te steek as ek dit vandag sê. Ek die rede om erf van die erfenisdag te vier as ons alles as as ons almal uh, ons rig op so iets draai en dit goed praat nie en ons maak of dit nie bestaan nie vertooi dit is die grootste disrespek wat daar is op lewe en dit is wanneer jy natuurlik aan jou watervat definitief en natuurlik aan jou kosmandjies dan nou, kom ons gaan verder dan dan nou kyk ons na ons paaye. Ehm um, ek wil vandag vir elke suid-afrikaner vir my landgenoot sê of jy wit, bruin of swart is dat Ons weet en ek dink dit is die hartseerste van baie van ons wat die tye voor 1994, 95 geken het. Ons weet wat die toestand hierdie land is. Dis die grootste hartseer om na 25, 26 jaar na hierdie land te kyk en te sien hoe dit alles net oorgevat en outomaties alles net laat gaan. Het ek vir julle sê in my werk wat ek doen, beraadingswerk en bedieningswerk, het ek die foreg om baie kere die hele Suid-Afrika voor te ry en dis absoluut 'n skande watte toestand ons paaie is. Vir alles jy van die hoofroetes af beweeg, dan jy beweeg na jou platte landse dorpe toe en, en en dan sien jy hoe vol gate alles is. Verdae baie van die paie en baie gevalle het nie eers meer gee sigbare lyne en padtekenings nie en nou hoor jy van hierdie ongelukke hoe ouers en mekaar kop aan kop vasjaag en al daai tipe goed. Maar as jy partyke van daai paie sien as die lyne nie eers meer sigbaare partykeer kan jy nie eers meer lyne sien nie en die padtekenings jy weet mos as borde omgery word of daar was ongelukke wat die padtekenings verkeer daai tekens die word dan op die pad wat hulle beskadig is, dan word daai goed nie eers meer reggemaak nie. Ja, alles bly net so lê. Ek bedoel hier in my eie uh, omgewing in Centurion is 'n lank paal in Desember In Desember maand hier oor Kerstydperk het 'n ou met 'n bakkie 'n langpaal uitgejaag. Daai langpaal lê presies nog net daar met drade en al wat oop is. En dit is die tipe hart van mense. Jy sien, dit is iets wat jy as mensie kan verander. Dis die harte van mense. Dis net God wat die harte van klip uit mense se liggame uitkarik en vir hulle harte van vleis kan gee. Vertel en dit is dit is wat te leerstalent is. Jy weet, ek self, ek het ouers wat in die apartheid regering groot geword het. Hulle het nie alles goed gepraat het nie. Daar was baie, baie jy het foute gemaak in die apartheidse jare. Maar ek kan vandag vir jou sê, daai mense het 'n land opgebou. Hulle het nie 'n land afgebreek nie. Hulle het gekyk, dinge het gewerk. Waar alles op die ouene van die dag, jy sien hoe ry jy vol gate en goeters. Weet jy want dan's dit dan's dit die tipe standaard waarvan hierdie regering gelukkig is. Vertooi en dit is wat gebeur. Môre kom daar groot ongelukke en mense verloor hulle lewens en weet jy wat, dan praat ons maar net vir die dag van môre. Dit is asof die die respek, die disrespek vir lewe in hierdie land nie 'n saak en mense is so liefdeloos en ongevoelig geraak te se mekaar en alles gaan oor groot salarisse en die korrupsie en alles wat daarmee gepaard gaan omdat almal hulle eie paluise wil bou en almal in een dag wil ryk word. Versien dit dis nie lekker tas jy mag in jou hand het as jy met die be sy van die staatsdiens werk. Jy kan lekker jou vingers lekker vet maak daar en jy kan 'n goeie lewe vir jouself ten koste van ander mense wat in blikkokke bly, armoede ken wat nie weet waar vandag se kos vandaan kom, weet jy wat waar môre se klere vandaan kom. Verstaan jy wat miskien vanaand honger gaan slaap en jy verryk jou ten koste van sulke tipe mense. En outomaties ja, as die tyd, tyd vir stemdag kom en daar moet weer gestem word, dan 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 se dit alles natuurlik die apartheid se skuld en die witman se skuld en Jan van Ariebe, is skool dan ek weet nie wat tannies is alles nie. Ongelukkig is daar nie almal wat daai leens glo nie. Vertel jy so vertel jy daar word geen onderhoud gedoen nie, geen instandhoudingswerk nie en uh, alles gaan maar oor die groot massiewe salarisse en korrupsie wat daarmee gepaard gaan. So weer eens het ek geen rede om op erfenisdag my braai my braaivleisvuur aan te steek nie. Ons sit met groot probleme in hierdie land, hoor wat ek vandag veel sê. Dan kyk ons na As ek dan maar kyk, jy weet, ek is 'n wit Suid-Afrikaner en as ek nou so 'n bietjie vleeslik vandag kan optree en kyk, dan kyk ek na my eie erfenis en my eie geskiedenis. Jy weet, ons geskiedenis en ons kultuur word met soveel disrespek en mis- mis-, mis minagting behandel. Vertel jy dit is natuurlik nie wat waarvoor Nelson Mandela gesterf het nie. Laat ek vandag vir jul sê, ehm um, hy het die land kom verenig en probeer hande vat en 'n land probeer opbou. En uh, as ons vandag kyk na die huidige leiers wat ons vandag wat wat in wat in wat in die posisie staan wat hulle self op troonstoele sit het hulle maar net meer gekom om hierdie land verder te verdeel en hulle misbruik natuurlik hulle troonstoele waarop hulle sit om allerlei uh, wraak en haat en onvergewensindheid en lewens oor hierdie land uit te spoeg en dis hulle wat praat van jou mense en ons mense en my mense en dis hoekom jy weet wat Ons geskiedenis, ons kultuur word met soveel disrespek en met minagting behandel. Ek weet, veral onder die apartheidstyd, daai jare is daar baie baie foute gemaak deur my kultuurgroep, deur my landsgenote. Maar ek kan vandag vir julle sê, alles was nie net sleg gewees nie. Hulle het 'n land opgebou tot waar hulle is. En baie van daai beelde wat hulle so Maklik wil afbreek en verwyder en vernietig het ook gestaan vir mense met karakter wat opgebou wat hierdie land opgebou het tot waar hy is, wat dit nie afgebreek het nie. En ek kan vandag weer sê apartheid het baie baie foute gehad. Niemand is perfek nie. Almal maak foute. Nie een van ons is perfek nie, maar dit was nie net sleg geweest en ek wil vandag weer sê vandag sien ons op erfenisdag wat 'n disrespek daarvoor is vir ons geskiedenis, ons erfenis, ons kultuur. Um, ek wil vandag weer sê ons standbeelde word beskadig dit word verniel ons word beledig en daar is sprake om dit na 'n tema park van skande toe te verskuif kan jy dit glo kan jy kan jy glo dat 'n mens so haatlik is so kwaad vir kwaad vir geld soveel mense probeer god speel soveel mense wil god se werk doen so ek wonder party daar waar kom vergifnis in hulle en hulle in in hulle in hulle toekoms vir daai waar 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 speel vergifnis iets in hulle harte liefde vir mekaar en en waar wa, weet jy ou, ou Nelson Mandela het 'n visie gehad om hierdie land op te bou hande te vat as dit nou een man is wat ons moes gehaat het was dit nou hy en weet jy wat hy het hoe vir jare in die tronk spandeer en weet jy wat toe daai man uitkom te sê ek kan hierdie land bedryf met bitterheid of bestuur met bitterheid in my hart nee weet jy wat hy het hande gevat en hy het gesê hierdie land gaan ons vooruitvat ons kyk nooit weer ag te doen nie ons sal nooit weer op grond van ras of van velkleur mekaar verdruk nie uitsaan kyk nou wat vandag gebeur vertooi jy dit is absoluut Dit's absoluut skokkend die manier hoe hulle almal probeer godspeel en politieke punte op so 'n manier verwerf wat hulle tot ons beelde wat vir ons kosbaar en belangrik is in 'n tema parke wil sit van skande. Weet jy wat baie van daai mense met foute en al wat het meer karakter gehad as die heilige leier wat ons het wat alles net kan opsteel en vir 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 breek en kosteel ten koste van hulle eie mense. Dis baie maklik om altyd vir almal uh, die skuld te gee, maar op hierdie dag is daar oop daar bo wat afkyk op julle en jy kom maar omdraai sê jy's die korrup nie jy steel en jy doen absoluut niks verkeerd nie en jou boeties kyk na mekaar in die howe en sorg dat jy nie in die tronk gaan sit nie maar weet jy wat jy het een groot probleem daar's 'n God wat afkyk op jou en hy gaan die finale oordeel rig so jy't miskien vandag die lekker in die lewe en jy verryk jou ten koste van ander mense maar daar's 'n God wat daar bo is wat geregtigheid en regverdigheid sal laat geskied en ek wil vandag vir julle sê daai wiel draai onthou hy draai Dis lekker om op ander mense te trap as jy mag in die hand het en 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 die beursie van die staat in die hand het, jy mag in die hand om op ander mense te trap te koste van van jouself om jouself te verryk. Weet jy wat ek wil vandag vir julle sê, luister baie mooi. Hulle wat ons stand beel, hulle die hele wêreld wil vol skuif en ons verniel en, en beledig en skandelik. Ons veral alles beledig. Daar daar's absoluut niks goeds wat van my en my kultuurgroep gesê kan word nie maar weet jy wat wat jy net sien in die, in die, in die, in die, in die algemeen weet jy wat in in tye waar jy net daar is die politieke leier wat so vir spoeg hoor ons land nie dan's dit ons wat wat verhuise hoe bewerke gee dis ons wat op lande vir mense werk gee ek sê nie daar's nie foute nie maar weet jy hoe ry kos uit wat ons kos gee wat ons klere gee vir vir minderbevoordeeldes ek het 'n bediener wat oor die 10 jaar al vir my werk saam met my pad stap en weet jy wat Ek kry baie baie keer hierso in my in my woonbuurt rond en daar op een hoek is daar 'n klop mense wat sit sonder werk, swart mense. Weet jy wat? Vandag is daai man huis toe gaan en hy het nie werk gekry nie en hy ly honger en hy kyk sy vrou en sy kinders in die oë en hy het nie geld om hulle te betaal nie omdat wit mense nie meer omdat daar politieke polarisasie tussen wit breine swart deur ons politieke leier verkondig word dat daai politieke leiers natuurlik nêrens te sien nie. Verstaan jy? En weet jy wat doen daai mense as hulle die Here nie ken. Hulle gaan uit en hulle gaan steel en moor om 'n lewe te maak. Dit is nou natuurlik die eindproduk en resultaat van politieke leier wat dink hulle self God wat hulle natuurlik self opgeroep. Mense het hulle opgeroep, God het hulle natuurlik glad nie opgeroep nie. Maar ek wil vandag vir sê terwyl julle beplan om ons in 'n ons beelde en alles in 'n themapark van skande in te skuil. Ek vandag vir sê terwyl julle besig is Uh om sommer die kyk julle is nou besig om die verlede te herskryf volgens julle perfekte wil omdat julle haat draand as julle kan nie vergewe nie. Vertraag julle wel kwaad vir kwaad vergeld. Julle wil God speel. Julle wil eintlik God se werk vir hom doen. Nou terwyl julle so besig is om die verlede te herskryf, moet julle sommer van die geleentheid gebruik maak om vir Jesus ook uit die Bybel uit te skryf. Doen dit. Want weet jy wat Hy het ook vir baie gestaan waarvan jy nie hou nie, soos byvoorbeeld moord op ongebore kinders soos abortus wat deur hele as regering goedkeur word. Hy het nie gestaan daarvoor nie en moet ook nie vergeet van sondes soos voorhuwelikse seks nie. Vertel aan jy, hoe meer kinders en babas jy Maar buite huwelik hoe meer maak die staat hulle groot. Vertaal jy hoe meer kinders jy het, hoe meer ondersteun die staat maak hulle daai kinders groot. Jy kry mos vir alles kry jy toelaag, verstaan jy? Dis alles deel natuurlik van Satan, van die anti-kris. Nou ja, my Jesus Christus het nie gestaan vir sonde soos voorhuwelik seks, homoseksualiteit en allerlei afgodsdienste soos hierdie oproep van voorvadergeesde aanbidding wat julle mee besig is, sangomas en toordokters en wat al hierdie geeste van dooie mense se so oproep en natuurlik al die false gelowe wat julle so gemaklik goedkeur in ons land. Ek wil vandag vir julle sê, ehm um, Jesus Christus pas heel duidelik ook nie in julle goedgedrewe toekomsplanne in nie. En dis hoekom ek vandag vir julle sê terwyl julle besig is om die verlede te herskryf om by julle in te pas, skuif sommige vir Jesus uit die Bybel uit ook. Daar's hele paar dinge wat julle kan uitskuif want julle wil nie die waarheid hoor nie. Vertel jy weetie wat? Geskiedenis Leer op elkeen van ons harte en almal het 'n verskil gemaak, goed en sleg. Daar was nie net apartheid was nie net sleg nie. Dit was ook goed geweest. Daar was goeie punte. Kyk hoe ons hierdie land opgebou wat julle op 'n outomatiese 94, 94 ontvang het en op die heilige stadium doen julle nie 'n baie goeie werk om dit in stand te hou nie. Maar ja, ons kom nou-nou weer daar. Ehm um, ons straatname, ons dorps en stadsname en straatname en alles word verander. Julle geniet dit om dit te doen. Geld op nonsens te spandeer. En dan natuurlik Ja, ons geskiedenis word natuurlik herskryf om by hele by hele hele uitkyke daarop in te pas. Verstaan jy? Hele herskeef en jy wil al die kinders en almal hier buite kan leer hoe die geskiedenis volgens hulle gesien word. Ons kultuurgeskiedenis en afkom afkomse word platlant bespot, verneder en uitgetart. Historiese geboue, kyk hier, historiese geboue en persele, kyk al die treinstasies in Posje Stroom, skole, biblioteke ens. word beskadig. Dit word beskeur, dit word afgebrand van vernieling, vandaliseer. Kyk hoe lyk baie van die treinstasies. Kyk hoe word treinspore gesteel. Kyk hoe word die kragkabels gesteel hier buite kan. Dis absoluut skokkend en julle doen absoluut niks daarenteen. Alles val uitmekaar uit. Ons land, ons dorpe lyk soos plakkerskampe. Staatsinstellings soos Eskom, PRASA, Danel, Transnet, S.A.L word wanbestuur en gesteel. Daai hele plek is totaal al aan die grond te bestuur en beskeel. Korrupsie vir hoogty. Net groot massiewe salarisse vir minimum werk. Dis waaroor dit gaan. Hoe groter die salarisse vir terwyl ons terugsit en niks doen en ander mense moet dit doen. Die vertae staatskontrakte en tender word aan vriende en familie toegeken en ja, groot kundigheid. Grootkundigheid word uit hierdie land uit weggejaag omdat jy nie jou taal praat, nie jou velkleur is nie. Dis absoluut skokkend. Dat ek vir sê deur BEE en regstellende aksie word ons regte ontken in 'n reënboognasie. Jy lê sien dit. Vertel jy, ons is 'n reënboognasie. Nou vertel jy gou vir my, hoe bou mens 'n land in 'n reënboognasie as jy totaal en al daarvan uitgesluit is? Vertel jy, dit is nou ons ons dag en nag word ons as die rassiste uitgekry. Maar kyk wie's besig met BEE en regstellende ook sien op so 'n manier word ons regte ontken in hierdie reënboognasie daagliks hoor ons Ons is nie meer welkom nie. Ons sien mos nou hoe praat die man. Ons moet teruggaan Australië toe. Baie gemaklik dink hy hy is God. Eh uh, meneer Malema, hy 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 hy, hy dink hy is God hier bytekant. Hy kan vir ons vertel waar moet ons heen gaan? Wanneer moet ons spring? Hy's absoluut niks. Vertel hom op die einde van die dag, ja, die Here het hom ook geskaap, maar ek kyk natuurlik wat in sy siel en gees aangaan. En ek wil vandag vir meneer Malema sê ek bid vir jou. Ek bid vir die val van die vyand in jou en ek bid dat jou siel gered sal word. Jy Sien, ek praat eers met jou en dan gaan ek jou vertel want my God het jou geskaap of jy dit wil hoor of nie. Die een, die lewendige, almagtige, allerheilige, alomteenwoordige God, die God van Abraham, Isak en Jakob. Ek die die God is ek is, koning van volke van nasies wat gister, vandag, môre al dieselfde is. Hy het jou geskaap of jy dit wil hoor of nie. All right. En ek gaan jou vertel hoe lief vir jou is want hy het jou geskape. Net soos God ons almal geskape het. God het alles en almal geskape, maar hy tot vir Satan en sy bose magte ook geskape. Dis nou alles natuurlik geestelik. En omdat hulle in opstand en hoogmoed teenoor God ge, gehandel het, nie onder God se gesag wil kny nie by God die Here, hulle natuurlik uit die hemel uit gewerpe soos 'n bliksemstraal hulle op hierdie aarde neergeval. So meneer Malé, maar ek wil vandag vir jy sê ek bid vir jou want die woord sê jy moet jou vyande lief hê soos jouself seën die wat jou vervloek, bid vir die wat jou vervolg. En ek wil vandag sy, bid. Ek bid vir jou siele, bid dat jou siel gered sal word dat jy ook hemel toe sal gaan. Maar as ek klaar met jou gepraat het, praat ek met die gees, Satan binne in jou want 'n boom word aan sy vrugte geken. 'n Goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie, 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie. En ek wil vandag vir jou sê die vyande is klaar geidentifiseer vir wie hy werklik is. En miskien is dit vandag jou tyd. Miskien in die laaste 10 jaar was dit jou tyd. Maar ek wil vandag vir jou sê nie almal is dwaas nie. Baie mense sien reg deur jou en ek wil vandag vir jou sê ek bid vir jou en ek bid vir ons land ek bid vir elke siel in hierdie land wat ek het jou klaag geïdentifiseer vir wie jy is ja die Here het jou lief maar daar's heel duidelik groot probleme in jou siel en gees en jy's besig om 'n nasie te verdeel en dat ek vir jou sê jy's te dun en te min om uit hierdie land uit te jaag verstaan jy want jy bevraagteken nie net my teenwoordigheid in Suid-Afrika jy, be jy bevraagteken die die Lewendige, almagtige, alheilige, alomteenwoordige God wat my in hierdie land konfestig het. Verstaai, ek is hier gebore, God het my hier bygevoeg en God het my hier laat lewe en jy gaan nie vir my vertel waar ek jy gaan nie. Ek luister net na een God en dis die God die Vader, Seun en Heilige, die drie-enige God, die God van Abraham, Isak en Jakob. Alrite, ek gaan waar hy vir my sê. Ek luister na hom. Ek luister nie na mense of na ander nie. Alrite. So baie baie belangrik Ek wil vandag vir julle sê Dagnes hoor ons ons is nie meer welkom nie ons is blykbaar Ja, blykbaar is ons heel duidelik die enigste rassiste binne Suid-Afrika, maar as ek so kyk na al hierdie regstellende aksies en BEE's en al hierdie transformasie in elke sport en elke onderwys en alles, elke probleme neer wees, elke probeer mag misbruik om homself op 'n troonstoel te sit, dan wil ek vandag vir julle sê ek wonder wie is die ware rassiste tussen ons. En ja, ek spreek maar net so 'n bietjie vandag my hart, want dis ook 'n goeie ding partykeer om te doen. Jy sien, weer eens het ek geen rede om my braaivleisvuur aan te steek. Vandag in erfenisdag te vier nie want daar is absoluut niks om te vier nie. Nou as ons kyk na die grond en eiendomme, ons sien hoe word alles van bestuuring korrup as hulle wel 'n plaas opvat om oor van dan kom dit in elk geval in die hande van korruptes en vriende en familie. Ons kan ook sien daar in Zimbabwe, uh die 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 plase en die, die, die eiendomme en die grond en alles wat daar gevat is, se wie se hande dit op 'n vyf dag opgeëindig. Wie betaal die prys? Die mense van Zimbabwe. Vertel die gewone normale dis ek en jy hulle betaal die prys. Dis al hierdie groot kanonne, hierdie fat cats wat na mekaar kyk en dis hulle wat hierdie hele politieke agenda roer en hulle gebruik allerhande rassehaat en onvergewensindheid en apartheid en almal wat dink hulle self god om hierdie ding te dryf. Hoe nou, wat maties is daar nou as ons kyk na die grond en die plase wat al klaar oorgevat is en met die maniere hoe hulle kom die wanbestuur en korrupsie wat daarmee gepaard gaan as ons net kyk wat in die Vrystaat gebrek, gebeur en gebeure met die melkplase nou dan kyk ons na die valse tenders en kontrakte wat aan vriende, families gegee word. Dis nou alles deel van selfverryking, maar wat hulle nie verstaan nie dat vertaal jy as jy ongeseende geld ontvang, is daar 'n vloek daaroor en jy sal nooit, jy sal nooit, jy sal nooit 'n vreugde en vrede daarin vind as jy op ander mense trap om bo uit te kom. Die God sien vir jou. Die woord sê jy mag nie steel nie. Nou, hoeveel huise is nou gebou uh, deur die deur die regering. Hoeveel huise? Nou sien ons op televisie hoe val daai goed uitmekaar uit of hulle boue shack wat hulle verkoop vir 4,5 miljoen rand. Want daar's mos nou 'n vinger in die pai. Vertaai iemand moet geld maak daaruit. En weet jy wie betaal die prys? Natuurlik die gewone mense wat in blikkokke bly vertel jy wat elke verkiesing moet hulle met T-shirts en kos omgekoop word stem tog net weer vir ons. Maar weet julle wat? Julle het hierdie hele land bemors en besteel met julle korrupte en swak vakme vakmanskap omdat julle plekke bou wat uitmekaar het val. Dit is 'n absolute skande om te kyk hoe kyk julle na julle eie mense en as julle hele lewens uitmekaar het val, as dit altyd die witman se skuld, altyd apartheid se skuld. Dat ek vir jou sê na 26 jaar is die rig van apartheid moeg gery. Kom ek vertel julle, julle eie mense, die wêreld is besig om regdeur julle te sien kyk al hierdie middlemen manne hierdie kriminelle hierdie middlemen manne wat daai huise natuurlik ophuys en dan daai huise verkoop vir geld en dit aan die armes verkoop en dan hier hulle mos nou uit die plekke uit vertel wat elkeen moet 'n vinger in die paai kry want dit is mos wie jy ken wat saak maak in hierdie land van ons en dan natuurlik hierdie middlemen manne en kriminelle hulle kry staatsbehuising en dan huur hulle dit natuurlik uit aan hulle chommies en hulle vriende vir 'n inkomste. Dis hoe hulle sit en niks doen nie en 'n inkomste daaruit verdien. Vertooi, dit is ons natuurlik nou alles die witman se skuld en dis alles apartheid se skuld. As hulle mekaar so in doen, vertooi jy nou kyk as hy een, een blinde, ander blinde lyf val altoe in die gat. Dit is hoe dit werk. Nou as ons kyk na ons stede in Pretoria en Johannesburg. Kyk, ek weet nie wanneer laas was julle in Pretoria as in Johannesburg nie, maar daai plekke lyk soos rot eis dat ek vir julle sê daai plekke val uit mekaar uit vensters gordyne plekke is nie geverf en dit stink weet julle wat dis absolute skande om binne Pretoria en Johannesburg in te ry die manier hoe die disrespek vir wet en orde elke liewe persoon maak 'n winkelsomme op die pavement oop en daar verkoop hulle nou en hulle maak al hulle goedjies en al die papier en bokse word dit so gelos oral word daar urineer en, en ontlas krane lek en papiere word net neergegooi. Daar's geen wet in orde. Dis respek. Weet jy wat die val van die mens kan jy sien as jy net in Pretoria en Johannesburg ry. Dat ek vir jou sê, jy's absoluut besig met selfmoordneigings as jy in die nagte 12:00, 1:00 deur daai dorpe steur ry. Daai Pretoria, Johannesburg en baie ander plekke soos Durban Dit's absoluut te skande hoe daai plekke uitmekaar uitval. Geen instandhouding word gedoen nie. En mense plak net oral. Die riviere, almal bad en stort en papier en alles word dit nee. Dit's absoluut skokkend. Dit is dit is ek dink dis die ergste vir my ouers wat in die apartheidsera groot wat opgebou wat plekke netjies was wat jy nog na 'n parkie toe kon gaan en 'n lekker vleisie braai. Plekke skoon. Mense het respek vir mekaar. Papiere word nie net neergegooi nie. Orals word nie net ontlasting gepie nie en alles word nie net met misdaad word jy gesteel nie. Almal maak nie sommer net 'n winkel oop waar hy wil nie. Dinge het gewerk. Daar was georganiseer. Daar was nog respek op 'n manier vir jou medemens. En ja, dis absoluut skokkend. So, ek wil vandag vir jou sê kyk na kyk byvoorbeeld na hiders. Want hy ek weet van hoeveel mense dan hier hulle hulle perseele uit uh uh aan hiders of aan plakkers uh en en weet jy wat op die einde van die dag as jy 'n persoon in jou perseel het, En daai persoon besluit dit hy wil jou nie meer betaal nie. Dan sit hy in hy plak. Jy mag hom nie daar uitkry nie. Jy moet jy jy kan die polisie bel. Hulle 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 kan jou nie reg daar bystaan nie. Jy moet eintlik van ernstige geweld begin gebruik maak om daai mense uit te skuif en met baie baie moeite dan jy jouself nog baie groot moeilikheid op die hals al als ja al omdat jy natuurlik hulle mishandel vertoon jy en verklaar jou aan veranranding alles maar jy sit ek weet van heiders wat maande maande gesukkel het om heiders uit hulle plekke uit te kan kry en op die ander vir die dag moet jy honderde duisende rande gaan uithaal op prokureeurs en hofkostes en interdikte en alles ons weet hoe gaan dit in die howe dit is meer geld maak besigheid as wat daar wet en orde is en reg recht, regverdigheid maar op eendag na duisende rande se uittaalings wat jy moet beklei om jou eie perseel jou eie eiendom te probeer te beskerm dan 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 op 'n vyf dae as daai persoon oor nag uittrek, al los hy die plek soos 'n varkok, hy die hele plek gevandaliseer, jy het natuurlik 3, 4, 5 maande se huur geld nie gekry nie, jy sit met 'n groot prokureursrekening. Jy sien dit, dit is dit is alles tekens van 'n vervalle land. Verstaan jy 'n regstelsel wat glad nie in plek is nie en alles gaan ons nou oor menseregte. Verstaan jy? Ek kan vandag vir jou sê maak nie saak watter land jy gaan, Australië, Nuuseland, Indie, uhm Amerika, Engeland, waar jy gaan bly, gaan jy hier betaal. Waar jy gaan bly, gaan jy krag betaal, waar jy gaan bly, gaan jy water betaal. En as jy wil eet, gaan jy jou eie kos koop. Weet jy wat? As jy te lui is om te werk, gaan jy doodgaan. Verstaan jy? Jy moet jy moet werk soek. Jy moet jy moet jy moet regtig uitgaan om jouself te versorg. Hou moet jy gaan waiter. Maar jy weet jy wat, hyso gebeur alles. Ons sien ons sien hoe lyk dit daan? Daan uhm Soweto, vertooi almal koppel net aan die kragpaal en niemand betaal krag nie en dit is nou maar net ander mense se probleem en eintlik is jy op 'n of ander van die dag deel van die probleem. Vertooi want jy's besig om hierdie hele land in die grond in te in in, in te bestuur en jy's deel van die probleem. Vertooi maar iewers te hang die lyn. As jy vir mense die hele tyd toue gee, pasop dat hy toue jou nie op 'n of ander van die dag self oppang nie. Ons weet dat ongelukkige land kan net soveel vat en dan het jy genoeg gehard. Nou as ons kyk na Diefstal, dieftalle buite, die disrespek vir eiendom en besittings. Ons sien hoe loop die mense deur met met misdade en dieftalle in hulle perseel en hulle huise. Nou wil ek vandag vir jou sê weer eens het ek geen rede om vandag my vuur aan te steek. Ek is jammer, ek kyk bietjie vandag vleeslik, ek kyk nie geestelik nie. Ek kyk na 'n samelewing, kyk na 'n land wat totaal en al besig is om tot te val te kom en daar's nie rede vandag vir my om my om my vliesjie aan te steek nie, definitiefie. Ek wil vandag vir julle sê as ons kyk na ons polisie, as ons vandag kyk na ons sport, kyk na die polisie, kyk na die sport, kyk na ons gesondheidsorg, ons hospitale, kyk hoe like lyk ons brand weer. Kyk hoe like lyk ons onderwysstelsel, kyk hoe like lyk ons weermag. Wil ek vandag vir julle sê dit is 'n absolute absolute skande. Om hierdie mislukking te kan sien, om te kan sien hoe dit alles agteruitgeboer in 26 jaar. Alles gaan net oor een woord en dit gaan oor om geld te maak. Daar's geen trots en respek. Jy weet, jy moet jou werk nooit vir jouself of vir geld doen of vir jou politieke party nie. Jy moet jou werk aan doen tot ene verheerliking van die Here. Want op enige dag kry jy geleenthede. En weet jy wat? As jy daai geleenthede opmor, dis dit jou eie skuld. En op enige dag is elke persoon 'n slegte hart het. Daal alles in mekaar. Vertel want ja, een persoon kan nie die hele wêreld red nie, maar 'n klomp persone wat se harte by mekaar sit kan 'n verskil maak. Dis die probleem. Vertel ons, ons wil onsself altyd vergelyk met 'n eerste wêreld land, maar kom by die doen dan daag niemand op nie. Dis 'n absolute skande om te sien hoe lyk like ons ambulanse, hoe lyk like ons hospitale, hoe val alles uitmekaar. Dit, weet jy wat, gaan kyk waar's die bestuurders en die wat in beheer is. Hulle sit met vet salarisse in groot perseele en huise. Daai mense ken nie armoede. Hulle ken as die as die kraf afgaan van Eskom dan druk hulle hulle knoppies en hulle generators gaan aan. Hulle het lekker krag, hulle het genoeg kos, genoeg water. Weet jy wat? As hulle siek word, gaan hulle na mediese fondse toe. Want weet jy wat? Ek sa my skaam as ek myself in die spieël kyk in skaam wees op die manier hoe ek my werk doen, hoe ek hierdie land 'n mislukking in die grond in. Hoe kan ek sê bestuur het? dats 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 absoluut geen redes vir ons om 'n vuur aan te steek as ons kyk hoe lyk dit hier buitekant? Ek gaan kyk. Doen jouself verguns. Gaan kyk hoe dit gelyk in 9498. gaan gaan kyk hier vandag hoe lyk alles? Alles is besteel. Alles is besteel en daar's absoluut niks onderhoud gedoen nie. Daar's daar's niks oor van hierdie pragtige bedrywe. Elke sektor, polisie, sport, gesondheid, alles is in die grond en bestuur en um, Ja, nou, anywhere as, as jy trots is daarop kan jy maar jou vuur aansteek met alle respek gesê. Dan wil ek kyk, ek wil vandag vir julle sê dat ehm um, hierdie rassewetgewing op grond van ras het groot verval en uitdogte van kundigheid in die land verseker. Dis definitief, ons kan sien hoe betaal Suid-Afrika die prys van hoe dit lyk wanneer kundigheid uit die land uitgejaag word. En natuurlik wanneer ons nou boeties en boeties na mekaar kyk, verstaan jy, dan dan lyk dit soos dit lyk alles val uit mekaar uit. Nou as ons kyk na die geweld As ons kyk na al hierdie rasseaat in ons land, as ons kyk na al hierdie misdaad, veral onder witbrein en swart, dit raak almal van ons. Ek wil vandag vir sê rasseaat, misdaad, geweld, dit is nou lewendiger as ooit van tevore. En weet jy waaroor gaan alles? Swak leierskap. Ek sê dit wees swak leierskap, 'n gebrek aan vergifnis speel 'n absolute groot rol. En desookom dit is, jy weet die dag toe die manne soos Mandela en F.W. de Klerk besluit het om hande te vat, te sê, weet jy wat, ons wil vrede hê tussen almal, ons wil vorentoe kyk, ons wil nooit weer agterom kyk, ons wil saam 'n land opbou. Ons wil mekaar vergewe, ons wil hande vat en sterk maak. Ons wil vorentoe kyk. Was 'n man soos Nelson Mandela wat hom natuurlik 'n uh, vredesprys toekenning uh, gegee het, het gesê, weet jy wat, ons bou 'n land saam. Ons praat nie meer van ons mense en jou mense, myse. Ons ons gaan ons gaan saamwerk en ons gaan eensydig Afrika bou vir almal ons gaan kyk na mekaar. Weet jy wat? Vanaat Nelson Mandela van die stuur afgeklim het, het alles totaal matig, totaal en al in die grond te verval en was net meer kwaad vir kwaad vir geld en almal wil god wees. En dis lekker as jy mag in jou hand het. Dis lekker as jy staartsbeerse in die hand het en jy kan lekker aangaan. Wat weet jy wat? Jy dink die pit voor finansies sal nooit opdroog nie. Maar nou ja, dat ek vir julle sê die wêreld is besig om regdeur julle te kyk. Dat ek vir jou sê, ehm um, daar's so 'n groot gebrek van vergifnis en liefde. Daar's soveel liefdeloosheid tussen ons almal. En ja, dis hoekom ek sê dis lewendiger as ooit van tevore. Baie mense het hulle lewens verloor onder die regering van apartheid. Maar dit ek vir jou sê, tientalle duisende miljoene mense verloor hulle lewens onder hierdie nuwe reënboognasie hierdie nuwe regering demokratiese regering van die ANC baie mense hier's baie hartseer bloed onvergewensindheid en wraak en, en haat op die hande van hierdie regering en wat ek vandag vir julle sê kyk hoe word vrouens Kinders, kyk hoe word hulle regte misken. Kyk hoe word vrouens soos honde behandel en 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 doodgemaak. Kyk hoe word kinders behandel. Kyk uh, kyk hoe word arme mense behandel. Kyk hoe word ou mense behandel. Kyk hoe word weeskinders behandel. Wedewese regte word misken. Dis absoluut skokkend met die disrespek wat daar is. Die liefteloosheid wat mense teenoor mekaar handel en die wat die mag het om 'n verskil te maak, is selfs besig om hulle self te, te verryk of hulle gee blinde oog. Hulle kyk eerder na mekaar boetie boetie. Hulle het nie 'n saak het dit tipe dan maar ek wil vandag vir julle sê God kyk af op hierdie land hy sien hoor en weet alles en nooit ooit ooit kan hierdie regering omdraai en sê maar ons het nie 'n kans gehad nie nooit nooit kan hierdie regering omdraai en sê ons het nie 'n kans gehad nie kyk dat ek vandag vir sê misdadigers in hierdie land het meer regte as wetgehoorsame burgers. Die opkrete van die publiek val op doewe ore. Verstaan jy hoe meer mense praat? Veral as jy nog wit is, dan word jy eers gehoor. As jy praat en jy soek hulp en jy praat oor probleme op jou hart, selfs kyk self daar in die Kaap, as mense praat, as mense sê, weet jy wat, ons het probleme, luister na ons. Kyk na hierdie so in Eldorado Park in, in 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 Johannesburg. As jy sien hoe mense kla, al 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 daai opkrete val net op dowe ore. Weet jy wat môre keier ons by by die by die wat deur misdaad geraak is môre gaan ons aan ons vergeet alles. Vir daai misdadigers het meer regte in hierdie land as wetgehoorsame burgers absoluut. Nou kyk hoe dit Suid-Afrika gelyk toe Nelson Mandela oorgevat het en kyk hoe lyk ons land vandag? Kyk hoe lyk like ons dorpe, ons stede, ons skole, ons sport, ons paaië, ons universiteite, ons munisipaliteite, ons wildsparke. Kyk hoe word die wildsparke, kyk net na die winkels in 'n kwessie van 'n maand, 2, 3 maande word somme 'n klomp winkels afgebrand. Waar het jy dit in jou lewe gesien? Uh, vertel my, kyk hoe kyk hoe alles verval. Kyk hoe word alles beskaar, gaan afgebrand. Kyk hoe word alles gesteel. Die mens het sy eie grootste vyand geword binne Suid-Afrika en weer eens het ek geen rede of vandag is vandag erfenisdag te vier. Ek het geen rede om my braaivleis vuur aan te steek. Jy met alle respek, jy kan hom aansteek as jy absoluut trots is op dit wat jy sien in hierdie land. En ek wil vandag vir julle sê, waar is God? Waar is ons God? Wie weet waar is God? Binne die hankas. Hy's binne die hankas gebaar. Waar is al ons kerke? Ons kerk is toe weens die vrees vir COVID-19. Vertooi dit wat veronderstel is in hierdie land om eerste te staan op die troonstoel van ons harte, die God moet die beheer wees van hierdie land. Hy word binne die kas gebeerde. Verstaan jy? En hy word die kerke waar mense moet aanbid en dien en God se waarheid gaan op. So daai kerke word natuurlik alles toegemaak weens COVID-19. Waar het jy dit in jou hele lewe gesien? Absoluut absoluut belaglik. En ja, ek wil vandag vir jou sê, ons maak ons eie God klein. Ons maak ons eie god, die Godskepper van hemele en aarde, God van Abraham, Isak en Jakob, die drie-eenige God Vader, Seun en Heilige Gees, maak ons klein. Ons maak hom piep, piep klein. Ons ken nie die krag van God nie meer nie. sien julle ons land? sien julle ons land? Voel julle die mis daar? Ervaar julle die haat tussen almal? Sien jy die verval van wet en orde in hierdie land? Kyk hoe val elke gedeelte van ons samelewing uit mekaar uit. Kyk al die disrespek vir wet en orde. Niks maar niks gaan vorentoe nie. Daar's absoluut niks om oor positief te wees nie. Welkom, my liewe broers en susters, welkom my nuwe landsgenoot in die wêreld van demokrasie. Die wêreld van demokrasie waar alles wat sleg is goed gepraat word. Almal het ons in hierdie land menseregte. Veral almal het menseregte. Julle sien die stelsel. Hierdie is 'n stelsel, demokrasie is die stelsel waar die hemelse God met aardse gelowige gelyk gestel word. Vertooi, dis wat julle nie geleer word en gesê word nie. Ons is mos almal een. Dis wat die wêreld sê, ons is almal een. Of so dink die meeste van ons mense natuurlik hier buite of ons landsgenoot hier buite. Nou ons almal is gedoem om tot 'n val te kom dat ek vandag vir julle sê doen jouself 'n groot vywer doen jouself verguns as jy klaar hierdie voice note geluister het gaan maak jou Bybel oop by Deuteronomium 28 Deuteronomium 28 gaan lees jy wanneer dat gaan kyk jy wanneer vervloek God te land en wanneer seën God te land verstaan jy en dan gaan kyk jy na ons land verstaan jy of jy 'n boer is wat op die land is jy kyk hoe word Boere se skaape en beeste en bokke, somme langs die pad oornag somme afgeslag, jy weet mense stop somme met hulle taxi's daar met hulle karre, slaghou 5 of 6 skaape lewendig af, laai hulle in die boot van hulle karre en daar gaan hulle. Wat 'n belaglikheid. Kan jy glo in watter lewe en watte tye lewe ons hier buite. Nou gaan doen jouself 'n gunst as jy boer. Ons gaan lees Deuteronomium 28, dan sal jy sien hoe die Here ons almal gewaarsku het. Hierdie hele land is onder 'n vloek omdat ons verkies het om onder demokrasie debby wat wat toe hemelse god gelyk stel gelyk gestel word met aardse gode vertaai waar moord op kinders soos abortus goed gekeer word homoseksualiteit word goed gekeer vooriwelik se sek word goed gekeer hoe meer kinders jy baar Ou meer van die staat vir jou natuurlik 'n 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 toelaag gee om daai kind groot te maak. Vertaai die staat maak die kinders groot en baie kere word daai kinders met by 'n onbetrokke ma en pa groot want hulle is natuurlik waar die geld is en ouma en oupa maak daai kinders groot. Verstaan jy? Dis hoe dit werk. So gat oor kop. Dit is so 'n anti-kristus beweging. Vertaai nou Dis ek hom wat sê, ehm, ek vir my gaan kyk wanneer verflokgod te land, wanneer verflokgod te land en wanneer seengod te land en dan gaan steek jy maar jou braai braaivleis vuur op en gaan braai 'n stukkie vleis. As jy as jy besluit self of daar iets is om oortrot te wees en terdenk as jy na hierdie tipe woorde kyk en na hierdie erfenis kyk met alle respek gesê, het ek vandag vir julle sê daar's net een pad vorentoe in Suid-Afrika. Jy kan dit nie eers kry, skryf dit nie, daar's net een pad vorentoe in Suid-Afrika. Ons moet mekaar vergewe. Hande vat en ons moet saam vorentoe kyk. Net hyself. So, as jy nie die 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 Bybel sê Matteus 6 vers 14:15, as jy ander mense nie kan vergewe, nie kan God jou nie vergewe nie. Nou ek weet nie van jou nie. Ek wil graag vergewe word vir foute wat ek ook maak want niemand van ons is perfek nie. Nie in hierdie regering nie, ook nie in die apartheid regering. Niemand is perfek nie. Mense maak foute, hulle maak vandag nog foute, maar ons moet leer uit daai foute uit. So ek sê vandagfile, daar's een pad vorentoe in Suid-Afrika. Net hier waar ek nou praat, moet jy bereid wees om mekaar te vergewe, wit breine swart. Jy moet kan leer om meneer Nelson Mandela te vergewe. Jy moet kan leer om vir meneer FW de Klerk te kan vergewe. Jy moet leer om jouself te vergewe en om jou landgenoot wit breine swart hulle land te vergeef wit brein en swart en ons moet van hier af vorentoe kyk en bou hande vat en bou vorentoe en saam vorentoe kyk. Alrite, ons beweeg ons sal moet terug beweeg na Bybelse waardes toe. Luister mooi wat ek vandag sê, ons sal moet terug beweeg na Bybelse waardes toe en uh Ons sal moet ons sal moet terugbeweeg na die hemelse God toe. Daar is net een God. Jakobus 2:19 sê die woord, glo jy dat daar is net een God, die bose magte glo dit ook en wat doen hylle? hulle? Hulle sitter vanaas. Daar is net een God. Alraai, dis die God van die Bybel, die Christelike geloof. Jesus is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur hom nie. Johannes 14:6. Alraai, dit staan in die Bybel om die boek vol te maak, jy te kees elke dag wat jy jou oopmaak in hierdie lewe. Jy gaan nie jou lewe na die dood natuurlik regmaak nie. So baie belangrik. Ons sal moet terug vir na die hemelse God toe, na Jesus Christus toe. Ons sal moet terugbeweeg. En natuurlik sal ons moet terugdraai na die hemelse God toe en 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 ek kan vandag vir julle sê, lykte baie baie mooi hierdie hemel hierdie hele demokratiese bestel. Uh uh hoe kan ek vir jou sê hierdie hele demokratiese bestel is 'n vervalle stelsel. Totaal demokratiese vervalle stelsel. Enige ander pad behalwe Die terugdraai na die hemelse God, dit sal in 'n doodloopstraat op eindig. Hoor julle wat ek vandag sê? Maak nie saak watter roete jy wil volg nie. As jy enige ander roete volg behalwe die roete wat ek jou nou gesê het, gaan dit totaal en al in 'n doodloopstraat op eindig. Daar gaan geen vrug en seën op daai pad wat jy stap in Suid-Afrika wees nie. Omie waar sê doodbloed en vernietiging is die eindresultaat van hierdie pad. As ons kyk na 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 die pad wat ons tans loop in hierdie land, op hierdie tydstip wat ek nou met jou praat, op Erfenisdag 2020, as ons hierdie pad bly stap wat ons nou bly stap, is doodbloed en vernietiging die uitresultaat van hierdie pad op die ouenne van die dag. Elke Suid-Afrikaan of jy witbrein of swart, of man, vrou of kind, of jy Afrikaans, Engels of en sitoe Zulu praat, het 'n keuse om te maak jy het die keuse om te maak en dit is om jou hart reg te stem, jou hart te verander en te besluit om ander mense te vergeef. Daar daar was onreg. Daar was onreg in die verlede, maar jy kan die woord sê die oordeel straffe vergeling kom God toe. Dit kom nie jou toe nie, kom nie my toe nie, kom nie Satan toe nie. En weet jy wat op die einde van die dag is, hierdie land totaal en al aan die ANC regering gee. Demokrasie verander wat die Here dit toegestaan het juis omdat die apartheid regering verkeerde keuses en besluitig maak. Hulle het foute gemaak. So dit is nie jy wat so goed is nie. Dis die Here wat dit toegestaan het omdat ons weggelewe het van die Here af van die apartheid regering. Daar's baie baie foute gemaak. En enige persoon wat dit misken is welkom om met my in in kontak te tree. Ek sal ek vir jou 100% wys waar's al die foute gemaak. Op die einde van die dag ons sal moet reg stem. As teemdag koms al ons moet regstem of op provinsiaal en of dit nasionaal ons so sal moet terugdraai na die Here toe so ons sal moet Christelike leiers kies wat 'n eerbiedige vrees liefde en respek vir God het. Ons kan nie verder so aangaan nie. Ongelukkig het ons baie leierskap in hierdie land wat deur mense aangestel is en nie deur God aangestel nie. En as jy jou Bybel ken, kan jy gaan sien wie het Saul, wie het Dawid, wie het Samuel, wie daai mense opgeroep, wie daai mense leierskap gegee? God homself. Dan nou kan jy gaan kyk na nou ander leier wat homself opgeroep het wat deur mense uitverkies is. Hoe hoe't alles in 'n gemorsbeland. Ons leiers word deur mense gekies en nie deur God nie. Ons sê altyd ons is Christene, maar God is glad nie deel van wat ons besluit te maak. Here, vir wie moet ons gaan stem? Vir watter leierskap moet ons stem? Wie moet in beheer staan? Op die oomblik stem ons vir 'n sekere persoon omdat hy jou velkleur is. Jy gaan stem vir 'n sekere persoon omdat hy jou taal praat. Dis absoluut belaglik. Dis absoluut belaglik. Onthou God is Gees, ons moet God in Gees aanbid in die hemel. My liewe broers en susters, daar is da nie kleerkotaas nie. Daarby God is nie kleerkotaas nie. God het ons almal gemaak en ek wil vandag vir seë God praat. God praat nie van jou mense. En vir my mense en ons mense, nee, God praat nie so nie. God het alles en almal geskape. Weet jy wat? Jesus het 'n nuwe verbond kom sluit. Hy het die tafel vir almal van ons gelyk gemaak om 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 God se koninkryk te kan ontvang. En dit wat Jesus sê in Matteus 12 vers 46 tot 50, wie is Jesus se moeder? Wie is sy broers? Wie is sy susters? Almal wat die wil van God doen. En dis so hoekom, weet julle wat? Dis waar 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 vandaan kom. Dis die breedheid van die, dis is die een liggaam van Christus. Ek noem dit natuurlik die geestelike volk van God wat enige persoon wat Jesus wat wat Jesus aanbid en dien as koning verlosser en saligmaker wat sy lewe wat met sy mond bely en met sy hart glo. Jesus die Christus wat die seun van God die Messias wat hierdie maagd Maria gebore is. Ja, wat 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 gesterf het aan die kruis op die derde dag het Vader om wat opstaan en dood laat op van na die hemel. Hy sit aan die regterhand van God. As jy dit met jou mond bely en met jou hart glo, word jy deel van daai liggaam. All right, jy ontvang die Heilige Gees. Dit is 'n geestelike liggaam in die geestes riek. En die woord sê om 'n Christen te wees is se one man show nie. Ons dis deel van die breuk van hier's is die een ligga van Christus. Die hand kan nie die voet verwerp en die oor ook die neus hê. En dis hoekom so die woord ook sê in 1 Korintiërs 12:26 as een dit ly, ly almal saam. Vertel my liewe broer en suster of my landsgenoot dat weet jy wat by God het daar nie kleerkwotas nie. God praat nie van jou mense en my mense en ons mense nie. God het alles en almal geskape. Jy weet die ware vyand volgens die Bybel as jy jou Bybel ken as Efesiërs 6:12 jou vyand is nie te vlees en bloed nie maar teen elke bose mag in die lig jou jou vyand is in gees satan en sy bose magte en dis hoekom Ek wil vandag vir jou sê die Satan kan jou geestelik aanval. Onthou, hy is in gees. Vertel jy kan hom nie sien nie, net soos jy, jy glo nie die Heilige Gees kan jy die Heilige Gees sien nie. Nee, jy, jy kan nie die Heilige Gees sien nie. Nou net so Satan en sy bose magte ook daar, so hy kan jou geestelik aanval, maar hy kan jou ook vleeslik deur mense aanval wat hy deur mense manifesteer. En dis hoekom elkeen van ons witbrein en swart 'n sielgees en 'n vlees het. En dis hoekom die Here Jesus Christus vir ons kom leer dat te bowort dan sy vrugtig geken. Maak nie saak wat 'n velkleur hy is, wat 'n taal hy praat of hy man, vrou of kind is nie. As hy aan sy daare sê die boom sal aan sy vrugte geken word. Is Jesus Christus binne hom of is hy of is hy vir Satan binne hom? Lees vertaal jy. Dit is hoe jy onderskei. Dis is hoe Jesus Christus ons kom leer. Het. Nou, ek wil vandag vir jy sê, watter tipe persoon is jy? As landsgenoot van my of jy witbrein ons al, watter tipe persoon is jy? Kyk jy alles geestelik of kyk jy alles vleeslik? Alright, wat ek het vandag gewoord wat ek met jou wil deel. Hoor vandag hierdie woord van die Here. Luister baie mooi, ek is amper klaar. Luister na hierdie woord van die Here, Romeine 8 vers 5. Ek lees hom uit die 1953 vertaling. Luister mooi wat ek lees. Want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, maar die wat geeslik is, geeslike dinge. Vertaling, so as jy ek wat, wat ek eers vir jou wil sê, as jy vleeslik dink Dit is nou realiteit, vleeslik wat jy sien hier buite. As jy vleeslik dink, praat en optree, is jou vyand heeltemal natuurlik witbrein of swart mense. Maar as jy geestelik dink, praat of optree, is jou vyand Satan en sy bose magte. Verstaan jy, Satan wil hê hy roep die pot van geweld, haat en misdade in Suid-Afrika. Hoekom? Want hy soek doodbloed te vernietiging. En dis jou keuse of jy God se skepkings aanval en of jy die ware vyand sien vir wie hy werklik is. Dit is nou natuurlik uh, uh, Satan en sy bose magte. Dit wat ek vandag vir jou wil sê, ons moet begin die ware vyand sien vir wie hy ook al is. Waarom word vandag alles op te som want ek vandag vir jou sê ja ek is 'n geestelike leier ek ek doen berading ek doen bevryding ek ken Jesus Christus ek ken die Gees ek ken die krag van God maar ek ken ook vir Satan en sy bose magte maar vandag het ek bietjie vleeslik gepraat omdat ek voel dat baie mense is hipokrits verstaan jy ons gaan aan dis erfenisdag ons is almal bly en ons steek vure aan maar eintlik nou regtig is ons 'n klomp hipokrits wat almal van ons weet vandag binne ons harte dat Suid-Afrika te groot probleem. Hier's 'n pot wat kook. En jy kan deel wees van 'n geestelike oorwinning of jy kan jou eie kop vol vleeslik optree en jou kans gaan vat hier buite. Vra jy dit te pat om te stap? Gaan jy na Jesus Christus luister of gaan jy na jouself of na ander mense luister? Dat ongelukkig, hier's baie stemme wat praat hier buite. Baie mense wat dink hulle self God hier buite, politieke partye en leiersikone, mense wat dink Omdat hulle mag in die hand het, kan hulle ander mense mislei en dis wat die woord sê as een blinde 'n ander blinde lei val albei in die gat. En dit wat ek vandag vir jou wil sê, soek die aangesig van die Here op, luister na die stem van die Heilige Gees. En kry jou hart reg. As jy 'n ware Christen is, moet jy die Bybel in praktyk op jou lewe kan neersit. Jy moet kan praat, skryf, hoor en optree soos Koning Jesus Christus gedoen het. Vertel jy wil hemel toe gaan. Vertel jy wil deel wees van God se koninkryk, maar weet jy wat? Jy kan ander mense nie vergewe nie. Jy wil kwaad vir kwaad vergeld. Jy wil in eie hande vat. Jy wil self God vir, jy wil God se werk doen. Vertel aan jy en op 'n of ander vyfdaag moet jy jouself vra het God vir daai opdrag gegee. Nee, hy het nie. En dis ook om vandag, weet jy wat die ergste van alles om so op die kantlyn te sit en kyk en te sien hoe mense belaglike besluite en keuses maak omdat hulle alles vleeslik kyk en nie geestelik nie. Maar weet jy wat, Sondag sit ons die kerkbanke vol. Ons is almal weer Christene. Nou glo ons ons het die Heilige Gees ontvang. Ons kan ons die Heilige Gees nie sien nie. Ons glo ons gaan hemel toe. Ons glo in dit wat Jesus Christus gedoen het. Tot ons by die kerk uitstap, daar is ons somme weer selfgod en ons volg elke liewe persoon behalwe God. Die woord sê my skape sal die herder se stem kan hoor. Dit staan in die Bybel om die boek vol te maak. En dit wat ek vandag vir julle wil sê, ek steekie vandag my, my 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 braaivleis vuur aan nie. Ek braai nie vleis nie want daar's nie 'n rede vir my om hierdie dag te vir nie. Vertel jy op hierdie feit dag, God het ons as mense beheer gesit van sy skepping. Ons almal is as beeld van God geskaap en ek kan vandag vir almal van julle sê, dit was nooit God se perfekte wil en plan dat die mede met, dat mense te mekaar optree soos ons nou aangaan nie. Hoe elkeen van ons hierdie land op hierdie feit dag, die wat in beheer staan van sekere uh, uh, praktyke en instellings dat op 'n van die dag, dit was nooit God se plan dat mense plekke so in die grond en bestuur dat almal hulself verryk ten koste van arme mense wat in blikkokke sit nie. My gebed vandag is dat die Here die harte van mense sal oopmaak, hulle geestelike oë, geestesore sal oop in onder witbrein en swart mense dat hulle die vyand sal sien vir wie hy werklik is, maar dat hulle ook hierdie hierdie demokratiese regering sal sien vir wat hulle ook al is, hoe hulle hulle self verryk ten koste van ander in hierdie moeilike tye en dan al ewig die wit man en apartheid is die skuld daarvoor vir jieself vir Jan van Riebeeck. Hoe belaglik wil jy weet? Ek wil vandag vir julle sê, mag God se perfekte wil in Suid-Afrika geskied. Nie Koortse wil nie, nie jou wil nie, nie Satan se wil nie, nie ons leierskap van ons land se wil nie, mag God se perfekte wil in Suid-Afrika geskied. En ek wil vandag vir julle sê, draai terug na God toe. Soek die aangesig van die Here op. Draai terug na 'n Bybelse waardes en bepaal ons toe draai terug na 'n Godvreesende regering. Stem vir 'n geestelike leier wat eerbiedige vrees, liefde en respek vir God en sy koninkryk het ons sal weer vrug dra ons sal oorwinning en ons sal redes hê om wie ons vure aan te steek in erfenisdag te, te te kan vier as 'n volk en 'n nasie en nie as jou mense en ons mense en my mense nie ons het swak leierskap in hierdie land dit is tyd dat ons begin die feians sien vir wie hy werklik is dankie vir die voorgesig om my hart uit te spoel net my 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 stukkie kos vandag op die skinkbord vir jou neer te sit. Jy jy te godsdienstige reg natuurlik of van my te verskil. Maar ja, dis my stukkie wat ek vandag op die dag wat op my hart druk om dit met almal te deel. Mag almal natuurlik geseend wees, vrede en voortput word vir almal toegewens en mag die Here natuurlik ingryp. Mag sy onbeperkte guns en genade oor ieder en elkeen van ons pool. Ek bid dit natuurlik in Jesus Christus se kosbare naam. Amen.